Ons het ook ander wonderlike geestelike ervarings gehad, soos byvoorbeeld genesing. Een van ons spanlede was een oggend, sy bene was baie seer en hy het gesê hy gaan dit moeilik vind om te stap. En toe het Jan Loots, een van die ander spanlede, gesê ons moet vir hom bid en vir hom salf. Ons het die olie gevat, sy been gesalf en vir hom gebid. En die wonderlike ding is dat hy dieselfde dag weer gestap het en hy was helemaal reg gewees net daarna. En ons is opgewonde dat die Here so naby aan ons was dat hy sulke blessings vir ons gegee het. Mama, I feel the more strength. More strength? Yeah, since you prayed for me this morning. Yes. So, what a mighty God we say. What a mighty God we say.